Ek wil graag vir jou 'n briefie lees wat iemand wat in 'n toestand van uitbranding was, eendag vir my geskryf het. Sy het vir my geskryf: "My liggaam rebelleer teen my gees. Wat moet jy doen as jou brein oorlog teen jou verklaar het? Spreuke 4:23 sê ons moet ons hart beskerm, want daaruit vloei lewe, maar wat as ek dit nie kan doen nie? As my eie liggaam en brein so ongebalanseerd is, dat ek nie in beheer is nie? Wat moet ek doen as my brein en liggaam elke greintjie van die doel en droom wat ek in my lewe het, doodmaak? My liggaam en brein het my grootste vyand geword, teen wie my gees elke dag met oorlog verklaar." Toe sy hierdie brief vir my skryf, en dis eintlik waar hierdie beskrywing van die reservoirs vandaan kom, het ek net besef, ons sit hier met iemand wat nie eers die krag het, of die energie het, om te werk aan haar situasie nie. En vanmôre wil ek so 'n bietjie met jou gesels oor uitbranding, en wanneer 'n mens op daardie vlak gekom het, waar jy totaal moedeloos voel, en totaal uitgeput voel, dan word herstel baie moeilik. Sommige mense sê eintlik, wanneer jy moet herstel van uitbranding, gaan jy heel waarskynlik nooit weer op die vlakke kan funksioneer waarop jy voor die tyd gefunksioneer het nie. En ek en jy is verantwoordelik vir ons eie gesondheid, ook in hierdie vlak. So kom ek verduidelik so 'n bietjie vir jou hoe die fases van uitbranding kan werk. In die eerste plek begin ek by in 'n spesifieke pos of in 'n spesifieke verantwoordelikheid, en ek is angstig want ek wil so graag suksesvol wees. Ek wil alles wat ek doen 100% doen. Ek is amper hiperaktief, soos wat ek in hierdie saak induik en seker maak dat dit werk. En ek werk langer ure as gewoonlik, en ek skeep sekere verhoudings af en sekere vriendskappe. Ek het nie altyd tyd om gesond te eet nie, maar ek sê vir myself, hierdie is net vir 'n seisoen. Wanneer die kwartaal eindig, dan sal ek regmaak en sal ek weer balans kry. Maar soos wat jy aanhou hiermee, kom 'n mens op 'n punt waar jy eintlik begin agterkom, ek maak dit nie. Ek het nie die sukses wat ek gehoop het ek sou hê nie. Want ek was so gefokus op sukses, dat ek die groter prentjie waarskynlik gemis het, en dat daar misverstande kom tussen my en my kollegas, terwyl ek so hard probeer, ek is so positief, ek is so lojaal, maar dit is nie noodwendig wat die mense beleef wat om my na my kyk nie, en die drome wat ek het, word amper ontnigter. En die tweede fase, as ek 'n grafiek sou trek, het ek in my energiegebruik, het die grafiek boontoe beweeg, maar ek kom op 'n draaipunt bo waar daar skielike ontnigtering kom, waarin ek dit nie wil erken nie, maar ek voel eintlik, ek weet nie meer hoekom ek doen wat ek doen nie. Die rooi lig is, daar sekere oggende wat ek vir myself sê, ek sien nie kans vir vandag nie. En die resultaat van mense wat nie kans sien vir vandag of vir môre nie, is hulle begin hulle visie verloor. Hulle fokus begin wegbeweeg van die droom en van die roeping wat hulle het. Dis die ontnigteringsfase. Hulle begin nog harder werk. Hulle werk langer ure. Hulle eet nog minder, want daar's nie tyd om te eet nie. En die mense naby aan jou begin sê, hoor hierso, dis fout. En ek maak dit af as, ag man, julle verstaan my nie. Niemand verstaan my nie. Gee my net tyd. Ons moet net deur hierdie fase kom. Julle ondersteun my nie soos wat julle my moet ondersteun nie. En dan kom die volgende fase, en eintlik is die grafiek besig om afdraande te beweeg. Die fase van moedeloosheid. Die rooi lig is dat ek op 'n punt kom waar ek nie meer gemotiveerd is nie. Ek doen wat ek moet doen, maar daar's geen vervulling vir my daarin nie. En die resultaat is dat ek eintlik besig is om hoop te verloor. Dis 'n fase van moedeloosheid, waarin ek nie net nie kan sien vir môre nie, ek weet nie meer hoe lyk môre nie. Ek leef vir vandag. En hier's 'n angstigheid wat groter en groter word. Ek wil nog met niemand daaroor praat nie. Wat eintlik gebeur is, ek begin al hoe meer myself isoleer. Ek kry al hoe meer afstand, en die mense naby aan my, my vrou of my vriendin of my ouers, my kinders, begin voel
Ek sit saam met hulle om die tafel, maar hulle weet nie wie ek is nie. Ek praat nie meer nie. Ek deel nie my lewe met hulle nie. En ek voel, elke keer wat hulle met my praat, kritiseer hulle wat ek doen. Ek is ook nie vir hulle goed genoeg nie. En hierdie fase van moedeloosheid lei my na die volgende fase toe. Die fase van ontevredenheid. Waarin ek eintlik kwaad is vir myself, maar ek weier om dit te erken. So ek fokus op die wêreld om my. My baas is verkeerd, my departementshoof weet nie wat sy wil hê nie. Die kinders luister nie na my nie en die wêreld is verkeerd om my. Die mense naby aan my verstaan my nie en ek begin al hoe meer ontevrede raak. Ek is eintlik ontevrede met myself, maar ek weier om dit te erken. Die rooi lig is, ek begin kla. Ek raak rusteloos en ek begin murmureer. Ek stap in die personeelkamer in en ek het opinies oor kinders, oor personeel, oor wat van my verwag word. En die resultaat van ontevredenheid is dat ek my blydskap begin verloor. En waar ek die draer van hoop en van vrede en van lewe moes wees in die skool, word ek eintlik die draer van moedeloosheid. En ek word 'n negatiewe persoon. Weet jy wat gebeur gewoonlik in hierdie fase? Omdat ek nie gelukkig is waar ek is nie, begin ek soek na ander afleiding. En dit is gewoonlik op hierdie fase waar ek begin, omdat ek nie genoeg eet nie of nie reg eet nie, begin om sekere aanvullings te gebruik om energie te kry, of ek begin sekere aktiwiteite om net vir 'n oomblik weer te voel dat ek in beheer is van my lewe. En ek begin met aktiwiteite wat waarskynlik baie skadelik vir my gaan wees en skadelik vir die mense om my, of dit ongesonde verhoudings is of ongesonde gewoontes, ongesonde goed wat ek begin inneem of begin gebruik. Ek is op 'n totale afdraande pad wat my op 'n punt bring in die volgende fase waar ek totaal verwyderd geraak het, totaal geïsoleerd, waar my vrou, my kinders, mense naby aan my kollegas vir my sê, maar ek ken jou nie meer nie, ek weet nie wie jy is nie, en ek kan nie verstaan dat hulle nie verstaan nie, want dit is almal se skuld dat ek beland het waar ek beland het. Hulle het my oorwys, hulle het nie na my geluister nie, en dis 'n fase van verwyderdheid, waar ek al hoe meer begin sê, ek gaan bedank, ek wil uit hierdie huwelik uitkom, ek wil wegbeweeg, ek wil oorbegin, ek wil net wegraak. En die resultaat is, dat jy op 'n punt is, waar jy jou beloning gaan verloor, die vervulling, die bydra wat jy lewer tot die omgewing om jou, begin jy verloor. En dan kom ons by die laaste fase, die wanhoopfase, waarin ek eintlik totale hoop verloor. So, dit het begin by ontnigtering, moedeloosheid, ontevredenheid, tot op 'n punt van totale verwydering, waarin ek alle hoop verloor het. En wanneer ek daar kom, waar ek 'n senuwee ineenstorting kry, totaal ingee, moet ek gewoonlik medies gehelp word, maar mediese hulp help jou liggaam so bietjie. Maar dit is bitter moeilik om in jou intellektuele reservoir en in jou emosionele kapasiteit weer herstel te kry tot op die vlak waar dit was. Ek skets vir jou 'n donker prentjie van die pad waarheen 'n mens kan beweeg as jy nie verantwoordelikheid neem vir jou eie emosies en vir jou eie gesondheid nie.